Vroegoggendstilte. Die dag het sopas gebreek. Die laaste van die rooi gloed is besig om plek te maak vir die lig. My huisgenote slaap nog almal, maar ek sit met my eerste koppie koffie op die stoep en geniet die nuwe dag se aankoms. Vanoggend hoor ek die stilte. Dis die geroep van die hoep-hoep wat my dwing om te luister. Ver in die agtergrond is daar kort die gekoer van die duwe. 'n Paar vinke sit en gesels luid hier op 'n tak, en ek wens ek kon verstaan waaroor die twee nou so opgewonde is. Skielik vlieg hier 'n paar swart voeltjies verby, baie haastig op pad ergens heen, en in die vlieg kwetter een nog 'n paar woorde sywaarts. Miskien het hulle stry uit die nes gekom, en wil die ou vroutjie darm nou net haar laaste sê inkry. Effens gedemp hoor ek 'n klomp voëls deur mekaar gesels. Kompleet soos dit klink as jy nou vroegoggend nog in die bed lê en 'n klompie ander sit al in die kombuis om 'n koppie koffie en skerts. En om al die geluide saam te bind, bring die sonbesies onteenseglik hul kant, aanhoudend sonder om moeg te word. En so tussen die sonbesies deur hoor jy daar ver in die agtergrond kerm roep die afgehokte kalf na sy ma. Dit is as die oggend vroeg nog stil is. Dan vra ek myself af, is stilte ooit regtig stil? Hierdie stilte het so 'n kalmerende, rustige invloed op jou binneste. Net soms kom sit hier 'n lastige vlieg op jou wat die stilte kom verstoor. In ons siel soek ons ook dikwels om net so stil te wees. Die gedagtes waarmee ons siel voed, bepaal hoe ons die stilte beleef. Al die gedagtes rondom probleme, bekommernis, negativiteit, verdring die stilte. Dit skep 'n chaos van geluide. Dit stem ons onrustig en soms opgewerk tot op 'n punt waar ons geen stilte meer ken nie. Hierdie gedagtes is soos die vlieg wat ongevraagd op jou kom sit. Slaan hom dood of jaag hom weg, sodat ons sielstilte in harmonie kan kom met die vrede en die hoopvolle toekoms wat die Vader vir ons wil hê. Ontmoet hom in die vroegoggendstilte.